Jy kan volgens jou Bybel oopmaak by Hebreërs 5. Hebreërs 5, ons gaan 'n paar verse lees vanaf vers 11. Hebreërs 5 vanaf vers 11. En ek wil julle net herinner, van volgende week af, vir 5 weke, doen ons ons census. Elke jaar het ons een census, vir die wat onlangs by die kerk aangesluit het, dit help ons net om jou beter te bedien. Dit help vir ons om seker te maak wie nog op ons databasis is, wie is hier en wie is nie hier nie, en by hulle uit te vind waar is hulle. So, ek wil jou vra om in een keer in die 5 weke, net een keer, een kaartje in te vul en te sê, hier is ek. En ons gaan een interessante ding vra op die kaartje, en ons wil vra, dis vir ons eie interne gebruik, net om te hoor, jy moet nou lang terugdink. Wie van julle is al langer as 5 jaar by die kerk? Ek wil net sien, wie van julle is langer as 5 jaar? So, een paar van julle moet regtig lang terugdink. Die vraag gaan wees, hoe het en waar het jy die eerste keer gehoor van die kerk? Vir die van julle wat korter hier is, sal dit nou makkeliker wees, maar waar was dit? Was dit hier een koerantadvertensie? Was dit op die internet? Was dit op vriend wat jou genooi het? En dit sal vir ons baie help. So, een keer in die 5 weke wil ek jou vra om 'n kaartje in te vul. Het gaan 'n geel kaartje wees. Ek dink dit gaan op jou stoel wees of het gaan uitgedeel word by die deur en ek wil jou mooi vra om vir ons so kaartjie in te val. So, Hebreërs 5 vanaf vers 11. Kom ons sluit hierdie oë, dan bid ons saam. Vader ons kom, dankie in wonderlike naam van ons Here Jesus, dat ons vanoggend weer by mekaar kan kom en Here, U kan loof en prys deur ons sang en Here, hier waar ons nou sit om te luister na U woord. Kom bid ons dat U deur die Heilige Gees U woord sal vasbrand in ons harte. Dat ons dit sal verstaan, maar dat ons dit ook sal uitvoer en verkondig. Kom seën vir ons. Ons bid dit in Jesus naam. En kinders van die Here sê? Amen. Amen. Net vir almal weer herinner, as jy nog nie so'n boekie het nie, agter by die infotafel is daar van hierdie boekies. En jy is welkom by die infotafel. Tannie Sandra, het julle nog sulke boekies daar agter? Tannie Sandra, is al, ek reken daar is, maar daar is 'n boks daar agter, so jy kan vir jou kry. Ons is besig met ons reeks wat gaan oor die waarde van die woord. Ek dink dit is 'n baie belangrike reeks. Ek dink dit is 'n reeks wat ons eintlik maar een keer in 4 jaar weer kan doen, net om ons te herinner sodat ons dit nie vergeet nie. En hierdie reeks is gebaseer op die verse in 2 Timoteus 3 vers 14 tot 18 en ek wil jou weer vra as jy dit nie gelees het nie, gaan of as jy dit al gelees het, gaan lees het in elk geval weer, en maak seker jy verstaan die verse. Doen ook die Bybelstudie reeks saam met ons, en as jy nog nie ingeskakel het by 'n selgroep nie, en jy wil baie graag inskakel by 'n selgroep, dan wil ek jou mooi vra om vir ons 'n kaartjie in te vul, en met ons kontak te maak. Ons wil jou graag help om by 'n selgroep in te skakel. Die eerste deel het ons vir mekaar gesê, hierdie boek, hierdie Bybel, is die woord van God. Dit bevat nie die woord van die Here nie, dit is die woord van die Here. Ons het vir mekaar gesê, baie keer sê mense, hierdie is mense woorde oor God. En Alex het met ons in die tweede week gepraat oor inspirasie om te sê, nee, die Here het hierdie woord geïnspireer. En ek sien daai week se studie oor inspirasie, het baie mense my vrae gevra oor die tegniese terme. Het julle dit gesien? Kyk. Maar ek hoop jy kon oor dit kom, net om te verstaan. As jy niks verstaan daar van nie, jy wil nie, jy kan net een ding huis toe vat, dan wil ek jy moet verstaan, dat hierdie woorde was nie deur die wil of die idee van mense gegee nie, maar dit was deur die wil en die inspirasie van God en die Heilige Gees gegee vir die skrywers om vir ons vandag te gee. So hierdie 66 boeke is die woord van die Here. Amen? Amen. En toe het ons ook gekyk na die derde deel, en dit was laasweek, dat hierdie kennis, hierdie informatie in die woord, hierdie informatie wat ons hier kry, help ons om tot die kennis te kom wat ons na redding lei. Ek kan kyk na die sterre en sien daar is 'n God, maar die sterre kan nie vir my sê, die Here Jesus het vir my aan die kruis gesterf nie. Ek kan kyk na die mooi blommetjies in 'n Makwaland, wat ons nou in die volgende paar weke gaan sien, en dink, wow, maar daar moet 'n God wees, wat al hierdie verskeidenheid blommetjies gemaak het, maar die blommetjies kan nie vir my sê, die Here Jesus het vir my gesterf aan die kruis, en vir my die kennis gee, wat my kan lei tot verlossing nie. Ek weet, as ek kyk na my hart, en ek kyk binnenkant, ek weet, hierdie morele kompas is stikken, en alles wat ek
wil doen, lei my op die verkeerde pad, maar toch weet ek, dis die verkeerde pad. Toch weet ek, ek begeer teen iemand groter, ek begeer teen God. Maar selfs al kyk ek na my gewete, kan ek nie in my gewete sien en in my gewete luister. Iemand wat nog nooit die woord van die Here gehoor het nie, kan nie na sy gewete kyk en sê, o, maar daar is een verlosser vir ons aan die kruis gesterf nie. Ons het die woord van die Here nodig. En toe het ons vir mekaar gesê, en ek wil weer daarop stilstaan, en ek gaan in die reeks gedurig sê, as ek die Here Jesus aanvaar, as ek sy kruisdood aanvaar, moet ek sy woord aanvaar. Ek kan nie die kruis van die Here Jesus, ek kan nie die Here Jesus aanvaar as my verlosser, sonder om die woord aanvaar. As ek die woord verwerp, dan verwerp ek die Here Jesus Christus. So dis is belangrijk om dit vir mekaar te sê. Nou hierdie week gaan ons verder, ons kom by deel 4, en die opskrif is daar, ons moet in die waarheid onderrig word. En dis ook wat Paulus sê, dis wat hy sê, as hy sê die hele skrif is geïnspireer, het het groot waarde om tot die kennis van waarheid te lei, en dit het groot waarde om in waarheid te onderrig. 1 Timoteus 3 vers 16 en 17. Nou dit gesê, ons gaan een bietjie kyk na hierdie gedachte van om onderrig te word in die waarheid. Nou wil ek net dit sê, gedienig in die Nieuwe Testament ook, word daar verwijs na die woord van die waarheid. En as ek praat van die woord van die waarheid, wil ek even oogend, jy moet weet, waarna verwijs ek, wil iemand een kans vat? Ons verwijs na die Bijbel, as ons praat van die woord van die waarheid. Johannes 17 vers 17 sê, staan daar, die woord is die waarheid. 2 Timoteus 2 vers 15 sê, jy moet die woord van die waarheid suiwer verkondig. En daar's verskeie plekke wat ons dit lees. Misschien kan ek net begin om een voorwoord te gee. Kom ons lees eers ons tekstgedeelte. Kom ons lees eers ons tekstgedeelte. Hebreërs 5 vers 11 tot 6 vers 3. Nou oké, okay. Kan ek julle net gou waarsku. Die Hebreërskrywer raas met sy lesers. Oké, okay? Ek raas nie vanoggend met julle nie. Maar dit is stawwe woorde wat hy sê. So asseblief, wanneer ek die woorde lees, moenie interpreteer dat ek met jou raas nie. Maar, as dit van toepassing is op jou, en jy voel ek raas met jou, dan is dit oké. Oké, okay, jy weet, so ek wil net hê, dit is, hoe jy dit moet verstaan. Kom, voor ek die vers lees, dan gaan jy sien, die vers is van toepassing, Tannie Wilna kom of vanoggend na my toe met 'n lepel, en sy sê, hier is vir jou lepel, gaan jy die mense spoon feed. En toe dog ek wil die lepel saambring, net om vir julle te wys, ek dink is baie oulik, want Tannie Wilna het nie geweet, waar die tekstvers gaan nie, sy het hierdie vers, lepel by die kerkhuis vergeet, so sy het om net kom haal, en nou sy weer by my. Jy kan net nie wen met my nie, jy kan net nie wen nie. Nou Hebreërs 5 vanaf vers 11, praat in die vorige gedeelte, het is die wonderlijke gedeelte, en ek moet het net vir julle verduidelik, en ek wil gaan allemaal sy aandag gee. So, Jesus, die Hebreërskrywer praat oor die Here Jesus, wat vir ons verlossing bring, en hy praat van die Here Jesus, maar vroeger praat het van, ons weet allemaal, die Here Jesus is die koning van die Jode, die lam van Juda, stem julle allemaal saam, en wat het beteken is, die Here Jesus kom met die stam van Juda, die beloofde koning, wat vir ewig sal heers, is allemaal by my daar. So, dit is een baie belangrike gedagte, en ons allemaal weet het, ons allemaal weet ook, dat die Here Jesus een hoëpriester is, hy is die vir ons ingaan by die Vader, en vir ons, hy het self sy lewe gegee, hy is die lam, maar hy is die hoëpriester. Maar wat ons nie weet nie, is dat die stam van Levi het die priesters gegee. Met ander woorde, onder normale omstandighede, moes jy kies, jy kan uit die stam van Juda wees en die koning wees, maar jy kan nie uit die stam van Juda wees, en uit die stam van Levi wees nie. Dit is twee verskillende stamme. Dit beteken, dit kan Jesus diskwalificeer as priester, as hoëpriester. En dan gaan die Hebreërskrywer die hele stuk vorentoe, en jylle moet nou kop hou, want jylle gaan nou dalk te mekaar. En dan gaan die hele stuk en hy sê, maar daar is een hoër orde, as die orde van Levi. En dit is die orde van Melchisedek. As jy vra, wie seën die groter seën altyd die kleintjie? En Abraham is die groot vader van die hele volk, en hy sê, Melchisedek het vir Abraham geseën, so Melchisedek was groter as Abraham. Hou nou vas aan jylle stoel, okay? En hy sê, Jesus is die hoëpriester volgens die orde van Melchisedek. Met ander woorde, Jesus is groter as Abraham, en hy kan in die stam van Juda wees, en die hoëpriester wees. Wie het ek nou verloor? Moet net sien. Okay, is allemaal by. Nou, okay, wie van julle voel, dit was nou een bykie hoorgraad hierdie gewees. Okay, nou, dis wat hy hier verduidelik in die vorige hoofstuk. So, en nou skryf hy, en hy dink aan sy gehoor, en hy dink, ach jene, hierdie mense gaan niks verstaan nie. En nou skryf hy die volgende, is julle allemaal by. Nou sê die volgende. In verband hiermee het ons nog baie te sê wat moeilik is om aan julle te verduidelik, aangesien julle so traag is om te leer. Hoewel julle teen hierdie tyd self reeds onderrig behoort te gee, het julle weer nodig dat iemand julle die grondwaarhede van die woord van God moet onderrig.
Een mens moet julle met melk voed en nie met vaste kos nie. Iemand wat nog met melk, van melk lewe, kan nie saam praat met wat reg en verkeerd is nie, want hy is nog een kind. Vaste kos is vir groot mense, vir mense wat oor insig beskik, wat deur die ervaring geoefen is, deur tussen goed en kwaad te onderskei. Laat ons nie stilstaan by die eerste dinge wat aangaande Christus verkondig word nie, maar verder gaan na die volle inhoud van die boodskap. Ons wil nie op nie die fundament lê deur die praat te praat oor bekering uit 'n leefwyse wat tot die dood lei nie, of oor geloof in God, die leer van die doop, die handoplegging, die opstanding van die dooies en die ewige oordeel nie. Ons sal dus verder gaan as God dit toelaat. Miskien is my thema vers in Efesiërs 5 vers 12 wat sê, alhoewel julle teen hierdie tyd selfs al moes onderregee, sit julle in 'n posisie wat julle nog alles van vooraf moet leer. Nou vanoggend is hierdie die thema, omdat dit die volgende deel is van 2 Timoteus 3 vers 16 wat sê, ons moet in die waarheid onderrig word. Nou, hier het ons 'n situasie en dit is 'n groot probleem in die kerk vandag. En wat my bemoedig is die Hebreërskrywer sit met dieselfde probleem en wanneer jy na die 7 gemeentes in Openbaring sit en kyk en jy sien dan hulle ook dieselfde probleem gehad. So die probleem wat ons vandag het is nie uniek nie, nie is die probleem. Die probleem is ons is so besig in hierdie lewe om die wêreld na te jaag dat ons min tyd maak vir ons geloof om ons te laat leer in die waarheid, om ons te laat onderrig in die waarheid. En ek sien baie keer wanneer jy met mense, met kinders van die Here praat, dan sal hulle sê, nee, hierdie goeie is te moeilik, ek wil nie oor daai goed praat nie, geef maar net vir my liever die melk. Wie van julle het kinders groot gemaak en het jou baba purity gevoer? Wie van julle het dit gedoen? Ok, wie van julle het self geproef hoe daai purity? Dis walgelik, sies! Ek dink dit behoort wetgewing te sit om te sê ons mag nie kinders daai goed voer nie. En tog is dit al wat hulle kan kry. Hulle moet baba kos en melk kry. En ouens, in my hart leef die begeerte dat ons 'n gemeente sal wees wat op vaste kos lewe, wat steiks eet. Jeg, ons het nou een aand steiks gebraai saam met die ouderlinge. Was dit lekker? Ek moet vir julle sê, ek dink ek weet om steik te braai. Alex? Amen. Ja, sê. So, ons moet 'n gemeente wees wat aangaan. Nou, ek dink ons gemeente het genoeg goed in 'n rad gesit, in plek gesit om te rad, om volwassenheid te koester en om volwassenheid te assimileer in die gemeente. En toch, nou is ek versigtig, nou is ek baie versigtig met wat ek nou sê, sien ek baie mense neem nie reg deel in hierdie systeem nie. Ek dink ons Afrikaner kultuur het 'n kultuur van ek sal kerk toe kom en huis toe gaan. En ek sal sondag weer kerk toe kom en huis toe gaan. En ek sal sondag weer kerk toe kom en huis toe gaan. En ons sien dit, dat baie mense het byvoorbeeld nog nooit 101 gedoen. En ek wil jou mooi vra, as jy nog nie 101 gedoen het nie, oorweeg om 101 te doen. Ek wil baie graag hê jy moet 101 doen. As jy nog nie 101 gedoen het nie en jy oorweeg het om 101 te doen, sê asseblief, En die ander van julle? En ons doen 201 en ons doen 301 en hierdie goeters is geraad om stepping stones uit te sit om vir ons gemeentelede te kom om te sê ons wil nie ons ouens help om van melk te vorder na vaste kos. En ouens, ek wil julle nou sê, jy kan nie vorder. Jy kan nie vorder as jy net een keer in 'n week kerk toe kom en dis die som totaal van jou geestelike input nie. En ek sê dit regtig met liefde. En dit is presies wat die Hebreërskrywer se probleem is. So ek wil 4 maniere vir jou help om te sê hoe kan ek hierdie proses vorentoe gaan? Ek gaan vir jou vanoggend 'n bietjie uitdaag uit die woord uit om vir jou te sê hier's 4 maniere wat vir jou kan help. As jy nie weet waar jy is nou nie, jy sê, "Maar okay Johan, ek's 'n bietjie verdwaal. Gee vir my 'n paar stree wat ek moet neem." Ek wil vir jou klein tree gee wat vir jou kan help om op hierdie pad te begin as jy nog nie begin het nie. Maar voor ek dit doen, wil ek net dalk sê wat Paulus vir Timoteus gesê het. Hy sê vir hom hierdie woorde, hy sê, jy weet tog wie jou leermeesters was. Dis nie 'n mooi woord nie. Die Hebreërskrywer leer die gemeente, wel, die Jode, hy skryf vir Jode. En ek en jy moet ons omring met leermeesters wat nie skaam is om die Here Jesus te verkondig nie. Wat nie skaam is om jou uit te daag om te sê, hoorie, jy moet vorder na die Here Jesus toe nie. Alles in my en jou lewe moet meer en meer verteenwoordigend wees dat die kruis van die Here Jesus, sy sterwe, sy opstaan en sy hemelvaart 'n realiteit is in my lewe. As dit nie 'n realiteit word in my lewe, as my lewe nie meer en meer begin lyk soos die Here Jesus in nie, is ek besig om hierdie boek verkeerd te hanteer. Amen? Amen. So, okay, ek gaan vir jou 4 maniere gee. Op jou raamwerk, as jy wil skryf.
Ok, so, hoe begin ek op hierdie pad? Hoe word ek onderrig in die waarheid? Nommer 1, deur om die woord te ontvang. Deur om die woord te ontvang. Ek gaan Handelinge 17 vers 11 uit die ou vertaling en uit die nuwe vertaling. Die nuwe vertaling sê, net vir jou vulling sê, wat het hier gebeur? So, Paulus was in Thessalonica en hy die evangelie daar verkondig op sy sendingreis. Hy kom in Thessalonica, hy verkondig die evangelie, daar kom 'n klomp mense tot bekering, maar 'n klomp mense kom nie tot bekering. Nee, nou, half en half moet julle verstaan, Paulus het ek wil nie sê 'n skelm triek gehad nie, maar hy het 'n triek gehad. En hier was hy triek geweest. Hy het in die sinagoge ingegaan, wat baie is soos ons kerk, ons het 'n gebou en nou ons hou kerk hier. En dan kom hy in en dan verkondig hy die evangelie van die Here Jesus. So, julle kan dink dat hy die Jode baie kon ontstel. So, verbeel julle self, ek laat 'n predikant hier preek, en hy kom preek heeltemal 'n ander storie as ons storie. So, julle dink dit is 'n probleem wees. So, wat hy doen is, hy kom staan op hulle kansel in die sinagoge, en hy begin hulle leer oor die Here Jesus, oor die Ou Testament, en hoe die Here Jesus gesterf het in hulle kruis. Die ene helfte, of 'n deel van die mense, kom tot bekering, en die ander helfte wil hom doodmaak. Hulle wil vir Silas en vir hom doodmaak, en Paulus en Silas moes in die aand uitgaan. Hulle kom toe by die volgende dorp, Berea. Nou, Paulus' strategie is simpel. Terwyl hulle nie weet wat ek gaan aanvang nie, vang ek hulle uit. Ek gaan in die sinagoge en ek leer hulle daar. Want dit was waar hy sy captive audience gehad het. En so, hier is waar hy nou. So, in vers 17-11 lees ons, hy is in Berea en hy bring die evangelie. Alex het ook daarna verwys toe hy gepreek het. So, die mense daar in Berea was ontvankliker as die in Thessalonica. Hulle het met groot belangstelling na die woord geluister. So die mense daar was ontvankliker. Die ou vertaling sê dit mooi. Hulle het die woord met alle welwillendheid. Wanneer was jy die woord welwillendheid gehoor? Dit is een mooi woord, nee. Hulle het met alle welwillendheid ontvang. Hierdie mense in Berea was oop vir die woord van die Here. Hulle harte was oop, hulle was gereed om die woord van die Here te ontvang in hulle lewe. Nou, en dis wat ek wil hê, ek en jy, dis die eerste stap wat ek en jy moet neem om te sê, ek gaan my lewe oopmaak vir die woord van die Here. Want sien, daar is een ding om te sê, ek weet is die waarheid, maar ek gaan daarvan wegbly. Ek weet is die woord van die Here, maar ek is nie gereed om dit te ontvang in my lewe nie. Nou, ek het gedink aan 'n mooi illustrasie wat ek dalk kan gee, en dit is 'n spons. Weet julle wat verstom my, is hoe jy kan sikkel om seep uit 'n spons uit te kry. Weet julle al gesê? As jy skoolgoed was. Nou wil jy iets anders doen met hom, maar dit is net seepstrepe waar jy gaan. En half en half is dit die impak wat die woord van die Here in ons het. Wanneer die woord van die Here in my lewe inkom, wanneer ek die woord van die Here absorbeer soos 'n kirkdroë spons, en die seep is eers binne in my, dan maak ek alles vol skuim. En ek maak alles, maak nie saak, jy kan enige oppervlakte probeer vee, daar gaan skuimstrepe wees. En dis wat in ons lewe gebeur. Wanneer die woord van die Here in my lewe kom, dan is dit asof alles wat ek doen, is 'n refleksie van die Here Jesus. Alles wat ons doen is met dit deurweek. Die Here Jesus word oral in ons lewe, kom dit na uiting. Dit, of jy in die bank is, of jy by die huis is, of jy by die werk is, wanneer mense aan jou stamp, dan is dit die lewe van die Here Jesus wat uitkom. Want dis wat die woord doen. Die woord trek ons dieper in die Here Jesus in. En laat die Here Jesus uit ons lewe uitskyn. Onthou, die Vader wil mense by die Here Jesus uitkry. Die Vader se intensie is nie net om ons 'n klomp kennis te gee nie. Die Vader se intensie is om mense gered te kry en my en jou te leer om meer soos Jesus te lees, maar lewe, want ek en jy is ligdraers in hierdie wêreld. As ek nie lig dra nie, as ek niks werk nie. Nou wat gebeur met die spons as ek aanhou skoon water deur hom spoel? Wat gebeur met die seep? Eventueel trok minder. Nou ok, ek moet nou nie elke element van die illustrasie nou iets maak nie, maar wat ek net probeer sê is, as jy nie bly seep insit nie, dan gaan die seep uit. Dan gaan die seep uit. En net so moet ek moet bly soos 'n leespons die woord van die Here intrek. Want hoe meer van die woord van die Here in my lewe is, hoe meer gaan dit reflekteer in elke liewe aspek van my lewe. As iemand aan my stamp, gaan die Here Jesus se liefde uitkom. Amen. Amen. So dis die eerste ding. Ek moet dit ontvang. Ek moet soos 'n droë spons wees. Ek moet die woord van die Here insuig met alles wat in my is. Daar moenie plek wees vir iemand of enigiets anders nie. Nommer 2. Dit gaan nou 'n bietjie verder. Bestudeer die woord. Ons lees in Handelinge 17 vers 11 dat hierdie mense in Berea, en ek haal net 'n deel van die sin uit, hulle het elke dag die skrif ondersoek. Hulle het elke dag die skrif ondersoek. Hulle het die skrif gevat en het ondersoek om te sien of dit is soos Paulus sê. So Paulus praat met hulle en hy leer hulle en hulle sê wag 'n bietjie. Kom ons kyk net eers of dit wat jy sê, jy het gesê, waar staan dit? 2 Timoteus 3:6. Wag, kom ons blaai eers. Lees nou weer. Oh, ok, nie, dit staan daar.
Sê jou dop, Paulus. En ouens, is daar een vers op die raamwerk is? Nee. Nou gaan ek Alex se hart geweldig bly maak. Net luister nie. Maak jou Bybel oop. Ek maai nie as die kerk 'n bietjie raas met. Goed. OK. En so bly jou Bybel sin toe. Maak soos die mense in Berea. Bestudeer die woord. Kyk of dit regtig so is. As ek iets hier voor sê nou, julle ouens, ek hoop julle vertrou my regtig in die Here. Ja. Dankie. Maar julle moenie alles vir soetkoek opeet nie. Ons moenie alles nie. Ouens, as jy elke boek wat op kom se rakke is gaan lees en jy sê, hoorie, maar dis 'n Christelike boekwinkel. Hulle behoort net Christelike goed te sê. Ek waarborg jou, jy's in die moeilikheid. En ek wil julle nie agterdogtig maak van kom nie, maar ek wil vir julle sê, ek het in 'n baie sterk geestelike boekwinkel gewerk. En ek het my oë nie geglo toe ek sien hulle begin die Cosmopolitan daar verkoop nie. En nou, die van julle wat nie weet wat dit is nie, julle hoef nie te worry nie, is nie belangrik nie. Ek het die Cosmopolitan opgetel in die boekwinkel, en weet want, hoorie, om in die boekwinkel te werk is rarig boring. En jy het niks om te doen nie, jy weet, jy het al die series geluister, al die boeken se inhouds opgegaan, wat is so ver ek gegaan nie, gelees. En ek vat toe die Cosmopolitan, en hier by die vierde bladsy, toe begin ek bloos van alles wat ek daar sien. Jy weet, ek is 'n teologiese student, jy is ongeskaad, hoor. Moenie alles vir soetkoek opeet nie. Moenie, want jy doen jou siel skade. Maak soos die ouens in Berea. Sê, ek gaan kyk of die skrif het regtig sê. Julle weet wat is ons goue reël. Dis die eenvoudigste goue reël. Wat doen jy met 'n vers? Jy lees altyd 5 verse voor en 5 verse na. Dis die maklikste, dis basies, maar dis die maklikste. Net om seker te maak, jy kom nie in die moeilikheid nie. So, ons moet die woord bestudeer. Ons moet die woord bestudeer. Daar's 'n Engelse woord, ek kon nie 'n lekker Afrikaans woord kry nie, wat sê vigilant. Ons moet waaksaam wees, ons moet wakker wees, wanneer ons met die woord omgaan. As ons sê, ons vyand die duiwel loop rond soos 'n brullende leeu om te kyk hoe ons kan verslind, dan weet hy, as jy in die woord is, is dit moeilik om jou te kry om te val, want jy weet wat die waarheid is, jy leef daar volgens. Maar as hy jou kan kry om net die waarheid 'n bietjie skeef te vang, 'n bietjie skeef te glo, dan kan hy jou van stryk bring en hy kan jou op 'n nuwe pad bring. En dis hoekom ek en jy moet vigilant wees wanneer dit kom by die woord van die Here. Ek het nog 'n Engelse woord. Mag ek nog 'n Engelse woord gebruik? Savvy. Dis nie 'n mooi woord nie. Ons moet savvy wees, ons moet streetwise wees, ons moet onsself kan help in die Bybel. Ouens, ons moenie so afhanklik wees van die predikant vir lering nie. Natuurlik, dis my grootste voorreg en ek kan vaar verantwoordelikheid vir jou, maar jy moet self, jouself kan help met die woord van die Here. Bestudeer dit. Dit bring ons by die volgende een. Derde ene is bly in die woord. So ons ontvang die woord, dat hy net te vinnig omgegaan. Julle moenie die notas so vinnig vergeet soos wat ek het vergeet nie. Ons ontvang die woord, ons bestudeer die woord en die derde ene ons bly in die woord. Ek bly by Handelinge 17 vers 11 en hy sê dit verder. Julle sien ook al elke keer 'n ander deel van die verse uit. Hy sê hulle het elke dag die skrif ondersoek. Elke dag. Dit was nie net oor die Sondag haal ons Bybels uit en ons lees 5 verse voor 5 verse na nie. Hulle het elke dag het hulle moeite gedoen om hulle Bybels op behal, hulle skrif, die skrif, die perkamente te bestudeer en saam te kom. En hulle het mekaar uitgedaag daarmee. Elke liewe dag het hulle self ingegrawe in die woord van die Here. En weet julle, as ek myself ingrawe in die woord, Psalm 1 sê baie mooi wat met my gebeur. Kan ek met jou deel wat sê Psalm 1? Hoor die eerste woorde van Psalm 1. Wat gebeur met my as ek soos die gemeente Berea maak, ek grawe my elke dag in die woord en iets wat gebeur. Dit gaan goed met die mens wat in die woord van die Here sy vreugde vind. Dit dag en nag oordink. Hoor hulle as weer die dag en nag dink. Sê verder, wat dit dag en nag oordink. Vers 3. Hy is soos 'n boom wat by waterstrome geplant is, wat op die regte tyd vrugte dra, waarvan die blare nie verdroog nie. Die realiteit is, ok, wie van julle het oor December maand julle plante nat gemaak? Steek op die hande. Sies vir julle, hoor. O, julle het boorgate, sorry, julle mag. Mag ons met die boorgate, ek kan nie nou onthou nie. Ja, die mense wat nie boorgate het, sien julle mag nie. Ok, wie van julle het plante gehad wat vrek? Wie van julle het plante gehad wat vrek, ok? Ek het ook plante gehad wat vrek. Ek het 'n boorgat, maar in solidariteit met die mense wat nie 'n boorgat nie, het ek my plante ook laat vrek. En daar was 'n paar plante wat gevrek het, wat ek nogal jammer oor was, want ek het 'n berekening gemaak, dit was so goeie, amper R5000 se plante wat ek gesien het, is besig om baie vinnig agteruit te gaan. Plante is duur, ha?
Weet julle, wanneer ek nie die woord van die Here is nie, is dit soos daai plante in December maand wat die water kry nie. Ek begin verwelk. My blare begin droog reg lyk, my vrugte is maar weet as jy partykeer by Pick n Pay gaan en jy gaan koop narkies daar, dan kan jy sien hierdie boom het nie naby water gekom nie. en dit kan jy partykeer kan jy in mense se lewens sien. Hulle kom nie in die woord van die Here nie. As jy met hulle praat, jy kan 10 minute met 'n ou praat en agterkom hoe lank hy weet in die woord van die Here is. En jy kan agterkom maar hierdie ou sukkel omdat hy nie weet wat die woord van die Here vir hom sê nie. Hy sukkel want hy weet die woord van die Here sê iets en hy doen dit nie. En as ek myself plant in die woord van die Here, ek dink dit, bedink dit dag en nag, as ek soos 'n boom wat geplant is by waterstrome, ek sal vrugte dra op die regte tyd. My blare sal nie verwelk nie. Maak nie saak wat in my lewe gebeur nie. Ouens hoor mooi, hier het niks te doen met prosperity nie. Hier het te doen met my geestelike lewe in die Here. As ek ingeplug is by die Here, as ek die Here Jesus as my verlosser het en ek maak seker die woord van die Here was my skoon en ek is die woord van die Here maak dat ek meer van die Here Jesus uitstraal. Ek sal nie honger gaan in my geestelike lewe nie. Ek sal nie droog word nie. My boom sal vrugte dra. Elke tyd wanneer dit moet vrugte dra, my blare sal groen, begroen bly in die Here. Ek sal nie dood gaan nie. En ouens, dis hoe waar ons moet kyk na onsself. Is my boom besig om dood te gaan? Is my boom besig om te vrek? En weet julle, partykeer dan hoor ek, ja, ons die predikant, hy preek nie goeie boodskappe nie. Ek hoop nie dis waar in hierdie gemeente nie. Ek hoop nie is waar in hierdie gemeente nie. Ek probeer my bes vriende om jou uit te daag. En weet jy wat, ek gee nie om. Ek hoop julle beleef dat ek julle lief het. Beleef julle dit? Ek hoop so. En omdat ek regtig vir julle lief het, gee ek nie om om sterk uitdagings terug na ons toe om te sê, ouens, as jou boom besig is om te verwelk, is omdat jy nie by die water is nie. Jy is nie in die woord van die Here nie. Ok, onthou, en ek wil dit net elke keer huis toe bring, hierdie gedagte van, wanneer ek die Here Jesus aanvaar, aanvaar ek sy woord. Wanneer ek die woord verwerp, verwerp ek die woord, verwerp ek die Here Jesus. Ok, so dis nommer 3, bly in die woord. Nommer 4, so ontvang die woord, bestudeer die woord, bly in die woord, en nou, nommer volgende, verdiep jou in die woord. En nou soos terug by Hebreërs, verdiep jou in die woord. Kan jy in hakies op jou raamwerk skryf, daar by verdiep jou in die woord, moenie stagneer nie. Moenie stagneer nie. Weet jy wat? Ek het dit al 2 of 3 keer gedoen in my lewe, wat ek al die Bybelboeke geleer ken het. Wie van julle kan nou hier voorkom staan en al die boeke van die Bybel in volgorde opsê? Steek gou op jou hand, ek wil net sien. Ek het 'n ekstra mikrofoon hier, so. Is daar iemand? Wie van julle kon dit al op 'n tyd doen? OK. Wie van julle wil dit graag hê? OK. So wat nou, hoekom kon jy dit op 'n tyd doen? Jy kan dit nie meer doen nie. Want jy het uit oefening uitgeraak. Weet julle, was die tyd wat ek, my 2 kinders, al 2 was toe op laerskool, Kornei was iets soos graad 3 of graad 4, toe kon hy die hele Bybel in volgorde opsê. Dit was eintlik so, wow. Nou ok, dit maak jy nie geestelik nie, dit maak jy nie enige iets nie, dit maak nie dat jy die Bybelboeke in volgorde kan sê. So, moet nou nie denk ek probeer een geestelike activiteit hier sê, as ek wil kyk hoe groot, voordat jy 301 kan doen met die kerk, moet jy eers al die Bybelboeke kan recite, vorentoe en agtertoe, ok? Maar dit sê niks van jou geestelikheid nie. Maar die punt wat ek wil maak is, hier staan ek, ek kon dit al 2 keer in my lewe doen, en elke keer het ek opgehou om dit te kon doen. Nou, ek kan myself help, as ek weet, op Batja, dan weet ek, hy is min of meer daar, maar as ek by jou sit op huisbesoek, dan kan ek op Batja nie kry nie. Dan moet ek maar my nederigheid uithaal en ingaan na die op, bladsy 740, oké, okay, gaat ons nou, sê, maak, het julle al dit oorgekom? Dit is ook om ons plekmerkies het. Julle stagnasie gebeur net so. Sien, wanneer jy sê, maar nou ken ek die Bybelboeke, ek kan dit nou doen. Hou jy op oefen, wat is die volgende ding wat gebeur? Jy raak achteruit, jy verval. En nou hoor wat sê Hebreërs, hoor wat sê Hebreërs 6 vers 1. Dit sê, laat ons nie stilstaan by die eerste dinge aangaande Christus verkondig word nie, maar verder gaan na die volle inhoud van die boodskap toe.
Hebreërs 5 vers 12 sê, julle moes al mense geleer het. Vriende, luister, ek het 'n intensie met jou. Nou, dit beteken nie, jy gaan nie voorkom staan en vir almal preek nie. Dit beteken, dalk is jy geroep om hier te kom staan en te preek, en as jy geroep is om te preek, as jy geroep is om het te doen, wil ek jou volgende vraag, hoekom doen jy dit nie? As ek vir jou so sê, jy het 10 jaar oor om te lewe, en ek weet het nie, as ek vir jou sê, jy het 10 jaar oor om te lewe, en die Here het 'n roeping op jou lewe gesit, hoe lang wil jy daai roeping op ys sit, voordat jy vir die Here jou tyd gee? Weet julle, ek hoor nie mense wat sê, weet jy, ek wens ek het later begin met dit nie. Ek hoor baie mense wat sê, ek wens ek het nie vroeger begin nie. En net so, dis hoekom ek in die woord met my verdiep, sodat ek my roeping kan uitleef. Die Hebreërskrywer sê, weet julle wat, hierdie waarhede wat ek nou vir julle sê, dit moes julle al kon leer, maar waar's my lepel? Maar ek moet vir julle met 'n lepel kos gee. Nou julle, ek dink regtig nie dis die geval hier nie. Ek hoop nie so nie. Maar, die punt bly staan, ek moet my verdiep in die woord, sodat ek op 'n punt kan kom wat ek ander kan leer. En ouens, dit sluit elke liewe hier. Ek wil net kyk, almal op die galerye. Wil net sien, want baie keer vergeet om op te kyk. Kyk julle vir my, want ek kan julle nie sien nie. OK, ek praat met julle ook. Waar is ons jong mense? Waar is die ouens onder 30? Ek wil net gou kyk, steek gou op die hande. Waar is die ouens onder 30? Ek praat met julle. Maar ek praat met almal ouer as 30 ook. Het ek nou met almal gepraat? Ja. OK. Ek wil julle huis toe stuur met hierdie gedagte. Ouens, ons het 'n werk om te doen. Ek moet my laat onderrig. Ek moet my verdiep in die woord. As ek dit nie doen nie, dan stagneer ek. As ek dit nie doen nie, dan gaan ek altyd met 'n lepel gevoer moet word. En ek gaan altyd net sê, die pirotie loop hier by my mond uit. En ouens, ons mag nie so gemeente wees. Wie stem saam? Wie stem saam? Vriende, ek wil afsluit. Ek wil afsluit en ek dank die Here dat ek nou lekker met julle kon gesels. Dit was 'n boodskap wat swaar op my hart gelê het en ek wil dit graag met julle gedeel het. Romeine 12 vers 11 is 'n vers waarmee ek afsluit. Dit is nie op jou raamwerk as jy skryf dit iewers neer. Dit sê moenie in julle toewyding verslap nie. Bly altyd geestdriftig, dien die Here. Ek het al vir julle gesê, maar daai woord geestdrift is dieselfde Griekse woord vir om water te kook. Moenie verslap in jou toewyding, moenie stagneer nie. Moenie afdwaal van die Here Jesus nie. Ouens, hoe meer jy jou verdiep in die woord, hoe meer gaan die Here Jesus Christus in jou lewe tevoorskyn kom. Jy gaan soos daai spons wees wat seepstrepe oral los waar jy kom. Die mense gaan Jesus in jou sien, maar jy kan nie dink een skoort van die woord gaan dit doen nie. Jy gaan elke dag in die woord van die Here moet kom en ek wil jou aanmoedig om dit te doen. Terwyl die orkes opkom, ken jy sê reg, ek wil uitnodiging reg. Ek wil uitnodiging reg. Dalk sit jy vir oggend hierso en jy het verslap. Dalk sit jy vir oggend hier en jy het verslap. Dalk is jy vir oggend en jy kyk na die vier punte en jy dink, ek moet hierdie ding reg kry. Ek kan nie, as ek nie 10 jaar of 5 jaar of 20 jaar, ek moet nou 'n besluit neem om my te verdiep in die Here. Hebreërskrywer praat van my, dat ek moes al lankal op hierdie punt gekom het, maar vir een of ander rede het ek nie, maar ek wil saam met die Here 'n toewyding maak, en wil ek vanoggend vir jou bid. Kom ons bid saam. Vader, U sien ons harte, U weet presies alles, daar's niks in ons lewe wat weggesteek is vir U nie, daar's niks, Here, in ons lewe wat nie open bloot lê vir U nie, en Here, die realiteit is, as ek my nie verdiep in die woord nie, kan ek myself nie verdiep in 'n verhouding met die Here Jesus nie, ek kan my nie verdiep in 'n verhouding met U nie, ek kan nie, Here, wanneer ek my nie verdiep in die woord nie, dan kom al die ou dinge van my ou lewe na voorskyn, al die dinge wat die lewe van ons Here Jesus kontrasteer. En Here, dis hoekom die Hebreërskrywer so aandring by ons, om te sê, ons moet verder gaan in die Here. Ons moet 'n doelbewuste besluit neem, om onsself te laat onderrig in die waarheid. Ek wil sommer net weet, is iemand vanoggend wat wil ek spesifiek vir jou bid? En sê, Johannes, ek wil 'n besluit vanoggend neem, saam met die gemeente en saam met die Here. Ek wil my verdiep in die woord. Ek wil losbreek van stagnasie. Ek wil nie meer 'n baba wees nie. Wie wil ek met vir hom bid? Volgens, steek op die hande. Ek wil vir jou bid. Is daar enige iemand? Is daar 'n paar hande? Is daar nog iemand wat sê, ek wil... Okay. Kom, ek bid vir julle. Here, dankie. Selfs die hande wat later opgekom het, het ek gesien, Here. Maar U sien almal. Ek wil bid vir die mense, Here, vir elkeen van ons vanoggend. Wat sê, Here, ek wil losbreek uit 'n lewe wat gestagneer het geestelik. Help vir ons deur die Gees dat ons sal verstaan daar's 'n prys om te betaal en daar's 'n toewyding om te maak.
Ons moet onsself laat onderrig in die woord. Ons bid dit in Jesus naam.